Dis een stryd wat ons nie sal wen nie. Here, U het ons soveel liewer. Want U het ons lief ten spyte van ons. U het die mens lief, so lief, dat liefde gekom het om ons te red. Om vir ons nie net uitkomst te gee nie, nee, om ons totaal 'n nuwe lewe te gee. 'N lewe in oorvloed en abundance. Ons loof U, ons eer U Vader. Dankie Here vir U liefde. En dan wil ons sê, Here, ek het U lief. Ek het U lief. Ek het U lief, Here, my sterkte. Ergamga Jawegitski. Ek het U lief, Here, my sterkte. Want Here, U is ons krag, U is ons lewe, U is ons alles. Die feit dat ons in 'n gebou kon instap met vrymoedigheid volgend en kan weet ek is welkom. Ek is welkom want die seun van God. Die seun van God was bereid gewees om die seun van die mens te word sodat ons seuns en dogters van God kan wees. Dankie Here. Soveel genade uitgestort op ons wat het so min verdien. Glad nie. En ons sê net dankie Here. Dankie Here. Dankie dat ons U kan prys en eer. Dankie dat ons kan weet Here, omdat ons gesê het ja Here, ek is 'n sondaar, ek het U nodig. Ek kan nie sonder U nie. Neem my aan as U kind Here. Omdat ons dit gevra het en met ons monde bely het en met ons hart geglo het dat U die Here is. Daarom is U in ons en ons in U. En ons loof U daarvoor. Ons verheerlik U vanoggend. Prys U naam. Prys U naam, Vader. Dankie, Heilige Gees. Dankie, Heilige Gees. Ons prys U. Dankie, Yeshua. Eer U naam, Here. Eer U naam. Dankie, Jesus. Prys die Here. Prys die Here. Ek is jammer, ek sweet nie hoor, is maar net my hempit. En prys die Here om te preek is nie werk nie, ne. Dit is nou rarig waar, as enige ou sê preek is werk, dan het ek 'n probleem daarmee. Want dit is net vreugde, en ek verklaar sommer jou werk sal ook jou vreugde word, ne. Prys die Here, loof die Here, prys sy naam. Die belangrikheid van die woord van die Here kan nooit oordryf word nie. Nooit, is onmoontlik. Dis amper soos om die belangrikheid van genade te probeer oordryf. Jy kan nie genade oordryf nie. Jy kan genade dalk verkeerd verstaan, maar die genade van die Here, ons het nie 'n begrip van hoe groot sy genade is nie. Net so met sy woord. Ek wil net dit vandag sê, Psalm 138, wat hoor wat sê vers 2, die psalmdigter sê, ek sal U aanbid na U heilige tempel, en U naam loof oor U gesed, nou, troue liefde staan daar, U gesed, met ander woorde, U genade, U goedheid, U guns, is wat die woord gesed beteken. Ek sal in U naam loof oor U troue liefde en U betroubaarheid, want U het U naam, U woord groot gemaak bo alles. En ek dink ek het daar ook nie fout gemaak. Ek het die woord nie met die hoofletter gespel nie, soos ek graag sou wou nie. Wanneer ek die woord tik baie keer die Bybel, dan is daar baie plekke wat ek verskil met die vertalers nie, maar met die feit dat hulle letterkundiges toelaat om in te meng. Jy skryf nie die Bybel soos wat het letterkundig korrek is nie. Ek kan nie verstaan hoekom hulle doen nie. Want daar is niks in die Bybel wat sê dat jou taal moet letterkundig korrek wees nie. Daar is plek vir letterkundiges, prys die Here, is reg so. Maar nie as jy die Bybel skryf nie. Want baie, nee, ek gaan nou nie daaroor uitmeng, ek gaan lank daaroor aangaan. Maar hoor nou, ek wil net weer sê wat sê, want U het U naam, U woord, groot gemaak, bo alles. Die Amplified vat het eindelijk bietjie verder. You have magnified your word above all your name. Hoor jy hoe belangrijk is dit? Want oor die vertaling van die sinnetjie, die deel van die sin, is daar een bietjie
die kant toe of die kant toe. Maar ik wil amper met die amplified saamstem. Die Here het gekomen en die psalmdichter sê, sy woord, sy boodskap aan ons is so belangrijk dat hy dit eindelijk met sy naam opstoot. Hy wil hy moet verstaan en ek wil hy julle moet hoor dat die, dis hoekom ons altyd as ons saam is, moet ons die woord aan mekaar vertel. Ons moet en alles wat ons wel vir mekaar sê, moet in lijn met die woord wees. Hoekom? Sodat ons lewens, lewens van waarheid sal wees. Lewens wat getuig van die woord, van die absolute goedheid en die liefde van die Here vir ons, sy woord, ne? En Jesus sê in Johannes 14, sê hy in vers 26, hy sê die parakleet, nou daar is al die woorde waarvoor parakleet staan, die trooster, die helper, die voorspraak, die advokaat, die intercessor, die raadgever, dis wat parakleet beteken, die bystand, die hulp, hy is met ander woorde by jou. Jesus sê die parakleet, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam sal stuur, hy sal julle alles leer, en julle alles herinner wat ek vir julle gesê het. Nou ek wil hê jy moet vinnig hoor, vir wie sê Jesus dit daar eerste? Vir die disippels. Vir die ouens deur wie ons die Nuwe Testament ontvang het. Alright, Paulus het eers later bygekom, ne? Maar hy sê dit vir hierdie ouens. Hy sê vir hierdie ouens, dit wat julle, hy sê met ander woorde vir hulle, hoe gaan hulle die evangelies skryf? In lijn waarmee gaan die evangelies wees, in lijn met sy woord, in lijn met wat hy gesê het, en hy sê vir hulle, die Heilige Gees gaan daar wees. So as iemand ooit met jou kom of jou sê, maar hoekom hierdie evangelie, Matteus sê dit dan so, en Markus sê dit bykie so, en hulle is nie precies dieselfde nie. As daar een wetsoortreding is, en daar is vier getuies, en hulle al vier sê precies dieselfde, precies dieselfde, precies dieselfde, wat weet een goeie speerder dan? Hulle het voor die tyd gaan sit en sê, wat gaan ons sê? Hulle het uitgeskryf en hulle het hulle koppe uitgeleer. Want het is onmoontlik dat vier mense een ding precies dieselfde gaan beskryf. So daarin is die Here se die manier hoe die Here dit doen, hy gebruik mense, daarom laat die Heilige Gees in sy lering, in sy herinnering aan hulle toe, dat hulle elkeen dit van 'n ander oogpunt sien. Maar wat ek wil hê jy moet hoor is dat dit kom van hom af. Heilige Gees het hulle herinner, die woord van die Here kom van hom af. Dit is hy wat met ons praat en vir ons sê, hier is my woord, luister na my woord, onthou my woord, hoor my woord, want wanneer jy my woord inneem, is daar lewe, want ek is die brood van die lewe, sê Jesus. As jy Johannes 6, my lichaam eet, dan sal jy nooit weer honger word nie. Ek is letterlijk die brood van die lewe. In Johannes 15 vers 5 sê Jesus dan, en dit is vir my so mooi, een van die liedere wat ons nou gesing het, het ook te doen gehad met die wijnstok, ek is die wijnstok en wie in my bly en julle in my. Jesus sê in Johannes 15 5, ek is die wijnstok en julle die lote, wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. Sonder die Heilige Gees sou die disippels nie kon die woord neerskryf nie. Paulus sou, nie een van hulle sou sonder Heilige Gees ergens gekom het nie. Paulus sou net aangegaan het om die Christene te vervolg en so aan en so aan, ne. Julle kan niks sonder hom doen nie. Vers 7 dan, as julle in my bly en my woorde in julle, sal julle vra net wat julle wil hê en julle sal dit verkry. Nou dit klink baie wyd. En dit klink vir meeste van ons baie onmoontlik, want almal van ons wat hier sit, het al in opregtheid voor Here gekom, en om iets gevra, en ons het dit nie ontvang nie, ne, ons het dit nie ontvang nie. Maar ek wil vir jou sê, vergeet wat achter jou is vir oggend. Ek wil vir jou vir oggend sê, vergeet wat achter jou is, en vertrou die Here, plaas jouself in sy woord, neem sy woord in, en sê, Here, van hierdie moment af wil ek u woord inneem, ek wil u woord bid, ek wil u wil soek, en ek wil kom elke keer wanneer ek bid, wil ek bid asof dit die eerste keer is wat ek bid. Want ek wil vanoggend vir jou sê, jy is 'n VIP.
Letterlijk, jij is een VIP, hoe kom? Want jij hebt een VIP pas gekry. Jij hebt een belangrijke persoon toegangskaartje gekry, want jij het die oor van die Almachtige. Die Almachtige, die Heere God, luister naar jou. Jullie zien die woord openbaar, Yahweh, Vader, Jezus en Heilige Geest aan ons, als die alwetende, alomteenwoordige God. Die God wat zelfs door mure beweeg. Die God wat zelfs door mure kan gaan, dat is niks wat hom kan beperk nie. Daarom wil ek hier moet hoor, ons het een VIP pas, want ons aanbid die God, wat op enige plek is, en op enige plek kan wees, wat ook al jy voor bid, of vir wie ook al jy bid, hy kan die persoon, maak nie saak waar hy persoon is nie. Al het jy een oompie wat in Australië bly, of nog een klein bykie verder, een ander oompie wat in die maan is op die oomlik met een ruimtetuig, nee, hulle praat net met een ander accent daar, maar die punt is net, is jy, die Here kan hom of haar bereik. Ja, ek hoop nie jou oompie, of jou tannie, nee, excuse. Soos nou met ginger goed hier bezig. Maar ek wil hê, jy moet weet, maak nie saak vir wie, of oor wie jy bid nie. Of wie jy ook al aankla voor die Here nie. Niemand is verwyder van God nie. Hy kan daar die persoon kan hy bereik. Hy kan. Dit is wie ons God is. Elke een van ons, ons moet hoor volgend, ek is een VIP. My gebed is soos een toegangskaartjie om met die most important person te kan praat, met God te kan praat. Hy hoor my en hy kan enige plek gaan net waar hy wil. Dat is nie een plek of iemand wat buiten sy invloedsfeer is nie. Hoor jy? Want hierdie heel al is sy invloedsfeer. En ver buiten dit wat, hoe ons ook al groot ook al jy kan dink. Daar is niks buiten sy invloed nie. En wanneer ons sê, Johannes 15 sê, wanneer ons in hom is en hy in ons, wanneer ons met hom communikeer, ons het twee richting communicatie net so ontvang. Bloot net om hom in hom te glo, om te bely dat ek in hom glo. Ek het geen onderrig nodig, niks nie. Ek sê nie, Here, ek glo nie. Dan van die moment af het ek twee richting communicatie met die Almachtige. Met die meest belangrikste, meest machtigste, alwetende God. En hy kan enige iemand, enige plek bereik. 2 Koning 6 is daar een story wat ons al baie gebruik het, en ons hoop ons het geleerd het om nog baie te gebruik. Maar dit is so'n goeie story. Maar in 2 Koning 6, het begin by vers 8, die koning van Aram maak oorlog ten Israel. Interessant, dit sê nie daar dat Israel ten hom oorlog gemaakt het. Dit is net interessant, die manier as jy die story so lees, dan klink het of net, hy was die instigator, hy was die vijand, hy was, sê Ivena. Nou as my vrou so sê, sê ek nou vir jy, dit is so, maar in elk geval, niemand strijd daarmee nie, en, maar die koning van haar, ja maar nie voor hulle nie, miskat, en die punt is, as jy my hart aanrand, dan sal ek nie dit voor hulle wil laat gebeur nie, kiek hoe ek al klaar, maar in elk geval, maar in vers 8 rond begin het, hierdie ou, die koning van Aram, hy beplan, hy maak planne teen Israel, en elke keer wanneer hy beplan het, ons gaan ons kamp daar of dit, die volgende moment vind hy uit, dat Israel weet al klaar van sy planne. En hy raak upset, ne? Enig gauw sal upset raak. En hy sê vir sy leiers, vir sy officiere, ons het verraad, iemand verraai ons. En dan in vers 12 sê een van sy manne vir hom, hy sê so mooi, as ek het nou net kan vind met die oge van my, waar is ons daar boe? Elisa, hy sê vir hom, Elisa die profeet wat in Israel is, kan die koning van Israel vertel wat u in die slaapkamer sê? Met ander woord, ek dink wat hom die kwaadste gemaakt het, hy weet nou, die koning van Israel weet het, hy vir sy vrou sê, jammer liefie, sorry liefie, jy regeer eindelijk liefie, maar in elk geval, goed, ek dink nou net lief, maar in elk geval. Met ander woorde, wat sê hierdie ou vir hom? Hy sê, ten spuite van al jou wachte, ten spuite van al jou klipmure wat jy rondom jou opgerig het, jou vesting waarin jy bly, daar waar jy slaap, waar jy op jou vulnerable is, daarom is dit die plek wat vir so'n koning, vir al in die tyd, die veiligste plek moet wees, selfs daar,
Selfs daar, selfs al wat jy ook al daar sê, weet Elisa. Met ander woorde, selfs daar waar hierdie ou was, het die alomteenwoordige, alwetende God, wat alles hoor sien, en wat alles weet, het het gevat en het vir die man, sy man gegee, vir Elisa gegee, en hy kon dit gaan vertel as die waarheid. Hoor julle, dit is net basis om te snap, maar as niks wat vir God weggesteek kan word nie, niks nie. Daar is soveel voorbeelde, maar Jona is een vinnige, makkelijke een. Jona het weggevlug van hier af, en hy vra vir hierdie ouwens toe dit onstuimig raak, gooi my in die see, ek sê oorsaak van die story. Nou goed, die ouwens het eers wou hulle nie, want ek dink hulle was toe bang, sê nou maar, is so, sê nou maar, hulle maak die verkeerde ding, maar in elk geval, weldra toe oortuig hulle. Ek het nog, hy is die enigste wat ek van weet, wat ouwens oortuig het om in die water te gooi. Alhoewel, ek het ook al so gevoel, as ek op een visvangboot is, dan word ek so naar, ne, dat my ingewande voel ek is in elk geval nou klaar in die see, ek kan net so wel volg, maar in elk geval, vandaag denk ek sal die haai in elk geval nie kom nie, as ek het so kykie, maar nou die ding is dat, Jona word in die see gegooi, die vis slik hom in, en hy is onder in die diep see, in een buik van een groot vis, en God is daar, sê Jona, om vir hom te sorg, selfs daar kon hy die almachtige nie ontglip nie, hy kan nie van hom wegkruip nie, hoekom, want hy is daar, daar is geen plek nie, en daar is nog soveel ander voorbeelde, maar die belangrikste voorbeeld is Yeshua. Jesus het letterlik vir die totale ewige vergewe van ons sondes, en ons oortredings, en ons tekortkominge, het hy gesterf, en hy het opgestaan, sodat ons die geregtigheid van God in hom kan wees, en toe hy opstaan, het hy Lukas 24 en Johannes 20, kom hy en hy kom verskyn aan sy disciples, hulle is in een gebou, die deure is gesluit, want hulle is ook bang, en die volgende moment, is staan Jesus daar, hy beweeg, jy kan hom maar vir jouself kies, was hy die muur of die deur, maar hy beweeg deur iets solieds, waar die normale mens stop, en hy is daar, en hy sê, shalom, vrede vir julle, shalom, verklaar Jesus. Julle sien, Jesus loop deur die mure, om vir hierdie ouwens te kom vertel, vir hulle te kom sê, hierdie is nie die einde, hierdie is die begin, dinge het nou eers begin. En ek bid vir elkeen van ons, dat ons vandag sal, van vandag af sal weier om toe te laat, dat enige iets vir ons sê, hierdie is nou die einde. Die einde is nooit daar vir ons nie. As jy wil hê, dit moet ophou, dan is ek jammer, dit gaan nie ophou nie. Tot in ewigheid gaan ons in die teenwoordigheid van God wees. Baie ander goed gaan eindig, moenie glo nie, dit gaan. En in die wereld gaan eindig, en dinge soos ons ken, maar ons communicatie, twee richting met die almachtige, gaan nooit stop nie. Inteendeel, dit gaan net al hoe beter word. Weldra, wanneer ons lepel in die dak steek, dan gaan ons letterlik van aangesig tot aangesig met die Here wees. Prys sy naam. Ons gaan vir altyd met hom kan communikeer. Maar intussen tyd moet ons toelaat, moet ons toelaat dat hy ons klipharte, die mure wat ons selfs om ons harte gebou het, dat hy dit kan deurdring en sê, Here, ja, u is welkom, u is reeds daar, ek flous niemand nie, ek kan u nie flous nie, en ek wil elke ding wat tussen my en u is, wil ek nou laat drop, want van sy kant af het dit nooit bestaan nie, wil jy moet dit hoor, het dit in elk geval nooit bestaan nie. Jesus verskyn in sy disciples en hy sê vir hulle, vrede, shalom, ons moet sy shalom vat, sy voorsiening, sy heling, sy totale vrede, nie die van mense in Johannes 14, sy absolute voorspoed ontvang ons, met die wete, ek praat met die Almachtige, hy kan enig iets vir my doen, maar ek wil weer eens sê, hy loop deur 'n muur, nou, ek wil eers sê, gelukkig het ek nie botter gebring nie, want as ek nou hier, een pond botter, of wat ook al, ons praat uit van een pond botter, nou, is interessant, die kinders seker nie meer nie, maar in elk geval, maar as jy nou botter hier neerset, sou dit nou al, seker geloop het, jy weet, would be running all over, maar in elk geval, maar as soos ek nou weet,
My liefie, ek smelt soos botter, so soet is ek. Maar in elk geval, dis hoe kom ek so sweet, ek smelt soos botter in my mond. Maar in elk geval, maar, soet botter. Maar as jy botter hier neersit, en jy vat een mes, en jy druk die mes deur die botter, wie is die solidste? Wie is die ware? Wie is die solidste een van die twee? Die een deur wie beweeg is, of die een wat deur beweeg het? Julle sien, daar is geen, ek wil amper sê, as jy al die atome van elke muur wat gebouw kan word op hierdie aarde, elke rots wat daar by sit, by mekaar sit, sal hulle nie solider wees as ons Here nie. Hy is solied. Daar is niks op in die heel al so solied, soos die Here wie ons aanbid nie. Yahweh, Vader, Yeshua, Heilige Gees, is solied. Hy staan vast. Hy is die Here my sterkte, vir wie ek innig lief is. Daar is niks wat waardeer hy nie kan beweeg nie. Hy beweeg soos een mes deur botter, deur enige iets, en hy is daar. En hy is daar. En hy is daar om te sê en te doen wat ons om vra. Dit klink onmoontlik, dit klink verre weg, heeltemal gans onmoontlik, maar dit is die waarheid. Ons God beweeg deur mure. En hy beweeg, hy kan selfs deur die klipharte beweeg van totaal ongelowiges. Hy kan presidente en ander wat belangrike besluite maak. Hy kan, en al hulle verskuilde goed, kan hulle agter mure verskuil, al hulle plannetjies en hulle stupidities. Maar ons God kan hulle bereik. Ons God kan hulle harte bereik. Hy kan hulle gedagtes verander. Al lyk dinge vir ons totaal onmoontlik. Hy kan planne en samensweringe en stupidities van politieke partye en ach, ek wil nou nie, as ek wens ek kon name noem, maar ek sal die heel dag noem, ek sal een lys moet maak. Maar dit is net in Suid-Afrika nie, dit is dwars oor die wêreld. Hy kan hulle bereik. Hy kan met hulle praat, so dit selfs hulle so nou en dan per ongeluk, sonder hulle eie gedagtes by mekaar te sit, iets goeds besluit. Want julle sien, sy oor is na ons gedraai. Ons moet vertrou, ons moet hom bly vra, ons moet hom bly herinner. Want ons het hier die toegang tot die mees belangrike persoon as VIP's. Ons gebede na hom kan verewig verandering bring in situasies op hierdie aarde. Ons gebede na hom toe, want ons het sy oor. In Psalm 116 het ek al so baie gebruik, maar Psalm 116 vers 1 en 2 sê, hy sê, ek het die Here lief, want hy luister na my smeekgebede. Hy draai sy oor na my, en solank ek leef, sal ek hom aanroep. Ek het hom lief. Ek het die Here lief, want hy luister, ek lees het weer een keer, want hy luister na my smeekgebed. Ja, hy draai sy oor na my, en solank ek leef, sal ek hom aanroep. Die New Living Translation, because he bends down and listen, I will pray as long as I have breath. Ek sal altyd bly bid, want ek weet sy oor is na my gedraai. Die New Living Translation is 'n vrye vertaling, so hy probeer het so meer vir die mense, hy probeer vir hulle verduidelik. Maar in letterlik staan daar, sy oor draai hy na ons. Daar kan verstaan hoekom die ou sê, he bends down. Want hy luister, die punt is, hy luister, die almagtige, die alwetende God, wat enig iets kan doen, wat alles sien, hoor en weet, hy draai sy oor en hy hoor wat ons sê. Maar hy wil graag hê, ons moet dit met ons monde sê. Want wat die hart van vol is, loop die mond van oor. Hy wil dit moet uit ons hart uitkom. Julle sien, gebed is vir ons 'n toegang. Gebed is vir ons 'n toegang wat selfs geliefd is, wat nie eens meer met jou wil praat nie. Iemand vir wie jy lief is, of iemand van wie jy nog altyd van gehou het, en meer een vriend of een vriendin was, of wie ook al het was, wat sê, ek wil nie eens met jou praat nie. Hulle lees nie eens jou WhatsApps nie. Nou, dis baie erg, hoor, alhoewel ek het nog baie om te lees, maar ek sal gaan probeer. Maar julle, ek wil hê jy moet hoor, gebed is ons toegang tot daardie harte.
Daar is geen situasie wat op een punt is waar je niet kan veranderen. Nie. Ik wil hier moet hoor. Daar is geen situatie in ons levens wat op een punt is waar je niet kan veranderen. Nie. Enige hart kan versag word. Enige kliphart kan je eenvoudig dissolve. Ik wil jullie moet het hoor. Geliefdes wat vir ons verdeeld is. Een baas wat jou al gefeier het, wil ik amper sê. Hij kan enige hart verander. Dat breek my stem een bykie. Hij kan enige hart verander. Dit is een werkelijkheid. Want hoekom? Want ons God kan beweeg in sy hart in. In sy gedagtes in. En hij kan die ou laat totaal en al anders optree. Dat jij wonder. Dat jij wonder of hy iets gedrink het. Want wat sê hy nou? Dit is diezelfde persoon nie. Maar die Heere kan hom verander. En Jezus, hij kan hulle wat saam zweert ten ons, of ten jou. Hij kan hulle wat plannen maken om jou van jou ontslaat te raak. Hij kan hulle gedagtes verander. Want as jy moet begin dink, wat alles moontlik is, wat kan verkeerd gaan in jou leven. Wat wie dink jy, laat jou begin dink, wat kan alles verkeerd gaan? Die ou wat alles laat verkeerd gaan. Die duivel, die Satan. En daar soveel Satans kinders in hierdie wereld. Jammer dat ik het zo mooi en diplomatisch stel. En daar soveel van hulle in regeringsplekke. Maar ons moet weet, ek is een VIP, hoekom? Omdat ik met die most important person praat, communiceer. Ek het die directe lijn, sy oor is na my gedraai. Daarom moet ik het aangryp. Daar is so baie voorbeelde van mense wat op van die meest onbereikbaarste plekke, wat aangeraak is al die Here, op grond van gebed. Die ouwens, daar is een universiteit in Israel, One for Israel, en hulle stuur baie elektroniese media slikwaai op, en hulle vertel, van, een van hulle ouwens vertel van een e-mail, vertel hy van een specifieke Christen Palestijn, wat begin bid het vir een moslim sharia law rechter in een Palestijnse gebied, wat oor een saak van een familielid van hom moet beslis. En onthou is die manne van sharia law, hulle ken lyk my net een paar dinge, en die eerste drie van hulle is om jou te steenig, en die volgende drie van hulle, maar maak die sakje, in elk geval, jou kop af te kap, en hulle moet besluit oor iets van hierdie familielid, en hierdie ou begin bid, en hy vra die Here, verander die ou se hart. Nou die Here verras ons, want hy doen vir die ou wat ons allemaal na smag, en wat hy vragies nie verdien nie, Jesus verskyn aan hom. Ja. En die sharia law rechters is natuurlijk nie weer diezelfde nie. Hy het totaal en al verander. Totaal en al verander. En julle sien ons aan by die alomteenwoordige almachtige. Die alomteenwoord alwetende God. Wat op enige tyd en enige plek kan wees. En net waar hy wil het hy inspraak, want hy is die inspraak. Hij kan situaties verander, hij kan alles eenvoudig net laat recht loop, of dit stop soos waar het op pad heen is. Hij kan enige ding doen, en ons het sy oor, en ons moet het van mekaar oor en oor sê vir oggend, ons het sy oor, ons moet net met hom praat, ons moet met geloof kom, en ons moet sê, maar Here, my geloof is kleiner as mosterdsaad is oordrywing, maar ek kom met die geloof van Jesus, ek kom met die geloof van Yeshua, Galasiërs 2 vers 20, ek kom met sy geloof, en ek kom sê, Vader in die naam van Yeshua, ek kom spraat rek in die oor in, dis hoekom jy nie op God hoef te skree nie, ne? Jy kan sag praat, want sy oor is na jou gedraai. Maar prijs die Here, dit is nie een sensitieve oor nie. Prijs die Here, jy kan met hom praat. En ek kan my situasie bring, of wie ook al ek voorbid iemand anders. En ek kan weet uit my gehoor. Met geloof vat ek het, ek sê, jy het my gehoor. Sy oor is permanent na ons gedraai. En prijs sy naam, dat terselfde tyd, gee hy ook vir ons die wysheid. Om soos Elisa te weet, wat moet ek nou doen? Hy kan vir ons inligting gee, ons moet hom vertrou daarvoor, so dat ons informatie kan hê voor 'n ding gebeur.
Telkens wanneer die Here vir Elisa gesê het, daai pare beplan iets, wat het hy gedoen? Hy het nie gesê, o nee, jene, ek gaan liever stil wees daaroor, want sê nou maar nou net die koning van Israel, jy weet, hy Elisa, dink dalk nee, jy, sê nou maar nou net, onthou, David was voor hom, en David het baie keer die boodskapper doodgemaak, maar in 'n paar keer het hy die boodskapper doodgemaak, en, maar Elisa het die boodskap gestuur, hy het hom gestuur, en hy het gesê, sê dit is wat die ouens gaan doen, hy was nie bang dat die koning van Aram nou in beheer gaan kom en hom dan sy gogorrel gaan uittrek nie, nee, hy het die boodskap oorgedra, maar ons kan die Here vra, geef ons wysheid, geef ons insig, want ons lewe in 'n tyd waar waarheid skaars en amper nie bestaan nie. Ek en Samuel het nou net van mekaar gesê, as die World Health Organization en die regering begin om die waarheid te praat, dan sal dit nogal 'n moeilikheid wees, want ons gaan hulle nog steeds nie glo nie. Want jy weet nie wat om te glo nie, verstaan julle? Jy weet nie wat om te glo nie. Want as hulle monde oopmaak, dan dink jy, dit is 'n leen. Hier kom nou 'n leen. Maar hierdie leen is partykeer baie mooi uitgespreek. Jy kan allerhande probeer om allerhande komplimente uit te dink. Maar ons kan ons Here, die almagtige, alwetende, kan ons vra vir wysheid. Want ons leef, ja, in 2 Timoteus 3 en in 2 Konings, Jesaja 5 vers 20 tyd. Ons leef in Jesaja 5 20 tyd. Jesaja 5 20 sê, 2 Timoteus 3 sê, dit is hoe dit gaan wees. Dit gaan nag wees. Hy beskryf dit op verskillende maniere. Maar kom ons sê net vir mekaar, dit gaan nag wees. Maar Jesaja 5 vers 20 sê, hulle sal die goeie sal hulle sleg noem en die slegte sal hulle goed noem. Hulle sal duisternis lig noem en lig duisternis en bitter sal hulle soet noem en soet sal hulle bitter noem. Alles is verdraai, anders is wat God het vir ons gegee het. En is die tyd waarin ons leef. Daarom prys ons die Here, ons vra hom, ons vertrou hom, dat hy van ons die waarheid sal openbaar in elke situasie. Maar die belangrike wat ek wil hê, jy moet onthou, ons kan nie die bo-natuurlike skat van 'n VIP pas, van gebed, van gesprek met die Almagtige, ons kan dit nie nalaat nie, nie een oomblik nie. Ons kan dit nie nalaat, ons kan nie op 'n dag kom en sê maar, Jesus, ek het gister omtrent nooit gebid nie. Nee, ons moet onsself herinner, ons moet met ons Here praat, wat 'n geleentheid het ons, wat 'n geleentheid het ons nie, ons kan dit nie nalaat nie, ons moet aanhoudend met hom praat, twee rigting kommunikasie met God die Almagtige, en die belangrike is, ons ore moet vasgebind wees aan die troon van God, en ons oë moet vasgenaal wees op die Seun van God. Wil jy moet dit hoor, ons moet ons ore vastbind, sy oor is na ons gedraai, en hy luister, maar Here, ek wil 'n antwoord hoor, daarom wil ek sê, my ore wil ek letterlik vastbind, miskien ek dink nou aan Loctite, of daai goed, ek werk baie met daai gommetjies, plak enige ding wat, so ding los, en dan sit my vingers, ek het nou die dag, het ek met 'n lemmetjie gesit, Dis is een interessante proces, maar in elk geval, maar ek wil my ore, wil ek met Loctite vastsit, Pratlie Patty noem dit aan die troon van God, en my oor wil ek vasnaal aan die Seun van God, ek wil na hom kyk, prys sy naam, Johannes 15 vers 7 het ons nou gelees, as jylle in my bly, en my woorde in jylle, sal jylle vra net wat jylle wil hê, en jylle sal het verkry, as jylle in my bly, Yeshua Jesus, die Seun van God, wat aan die regterhand van sy troon sit, hy wat vir ons intree, Romeine 8, ek dink is 36, 37, wat constant vir ons intree, hy sê vir my en jou, as jy in my bly en ek in jou, Here, ons kom verklaar, Here, ek is in u, en u is in my, ek vat dit, ek is in u en u is in my, ek verklaar dit, u woorde is in my, en ek gaan dageliks die woord lees, sodat dit nog meer word in my, maar die woorde, deur Heilige Gees, koester ek, dit is binne in my, ek is in u, en u is in my, die woorde is my, daarom wat ek vra, sal ek verkry, ek verklaar het in geloof, wat ek vra, sal ek ontvang, ek verklaar het in geloof, Here, ons bid vir hierdie land van ons, elke facet van hierdie land,
Soveel dinge lyk onmoontlik. Totaal onmoontlik. Lyk onmoontlik dat daar uitkoms is. Lyk onmoontlik dat het kan aangaan, menslik gesproke. Maar ons kom nie as mense net nie. Ons kom hier as VIP's volgend. Ons kom as baie belangrike persone, hoekom? Om die eenvoudige rede, omdat ons met die most important person totale communicatie het. En ons kom tree in vir hierdie land. En ons vra, Here, ons vra uitkoms. Ons vra dat grondhervorming 'n stille dood sal sterf. Dat BEE somme baie gouer is wat enige mens dink moontlik is. Maar U is die God van die onmoontlike. Niks is Matteus 19:26 vir U onmoontlik nie. Dat BEE sal sterf. Dat grondhervorming sal sterf. Dat elke plan wat die vyand het om hierdie land te vernietig. Here, mag ons regering, mag mense sien, mag hulle insig kry, en mag die duivel met sy rasse haat, dat hy sommer net, dat hy plan van hom net so skielik, hy sal wonder, nou, hoe kan het wees, het werk nog al die eeuwe, maar net so sal stop, dat die regering sal sien, dis al die tyd net een plan om die land te vernietig. In sy geheel, mag nie sak wie is of wat jou kleer is nie. Daarom kom bid ons in die naam van Yeshua, en ons kom sny elke plan om hierdie land te vernietig, ons sê vir jou, sny jou af. Ons sê, daar sal verstand wees, ons bid vir wysheid wat van God afkom. Here, wat hier binne in daar die absolute yes, ons het nou gesê, dit is, die raadsale is met bedrog beleer. Maar ons kom verklaar ten spuite daarvan, kom sê ons, daar sal wysheid wees. Ons kom bid vir ouwens, soos Magoin, die hoofregter in die naam van Yeshua. Dat ouwens, dat hy en ouwens soos hy sal opstaan, sal sterk opstaan, sal kan bly waar hulle is. In die naam van Jesus, ons loof die Vader, ons verheerlik die Here. Dankie Jesus, ons eer en loof die naam. Ons verheerlik die naam, Here. Vader, ons kom bid vir elke huwelik. Here, ons kom verklaar, dat maak nie saak wat verskille in die huwelik is, die maak nie saak wie's verkeerd nie. Ons kom verklaar die absolute shalom. Ons kom verklaar die shalom in familieverhoudings. Ons kom verklaar die totale shalom by ons werksplekke. Here, die seëning, die guns, die goedheid. Ons sal net makliker en beter werk kry. Maar hoekom? Want Here, ons gaan goeie werkers wees. Nie met ons eie kragie, nie met ons eie wysheid nie. Maar hoekom? Omdat ons ore aan die troon vas is. En ons oë op Yeshua vasgenaal is. Ons prys die Here, want alles wat ons doen, gaan ons vir U doen, Kolossense 3. In Jesus se naam. Ons prys die Here. Ons verheerlik die naam, ons eer die naam, dankie Jesus, ons loof U, dankie Here, dat ons God is die enige God, ons U Here is die enige God, die God wat Yahweh Shama, wat sê Shama Israel, Yahweh Eloheinu, Yahweh Echag, luister Israel, die Here jou God is die enige God, U die enige God, is die een wat deur enige muur kan beweeg. En dankie dat ons 'n VIP pas het, sodat U deur enige muur vir ons kan gaan. Ons sê dankie Here, ons loof U daarvoor. Met geloof kom vat ons dit, en ons sê dankie Vader, dankie my Jesus, my Heilige Gees, my Vader, ons prys U naam, dankie Here, dankie, Here, ons bid, kom, Heilige Gees, ons vra, Here, kom, stuur U geloof, bonatuurlike geloof, U geloof is nie normaal nie, U geloof is nie net van pas, of op sy plek nie, U geloof is nie net soet, en ek gedra my mooi nie, U geloof is onverskrokke, U geloof is weerbarstig groot, so groot, dat Yeshua Jesus se bloed gespat het, sy liggaam geskeer is, maar dan later net water uit sy ribbekas geloop het. Dit is hoe groot U liefde en U geloof is. U geloof, hoop en liefde is onverskrokke groot. En ons kom val het, ons sê dankie Here, dat dit is waar ons bevind. Dit is waar ons bevind. In U geloof, hoop en liefde. Daar is niks wat daarteen kan staan nie.
toegang tot elke gang, elke draaikie in hierdie wêreld. In Jesus se naam. Ons loof en prys U. Daar is nie depressie of moedeloosheid of vrees wat daar teen kan staan nie. Ons sê nee, ons sê gaan, jy is nie van ons nie. In Jesus se naam. Dankie Vader, prys U naam. Dankie Jesus. Dankie Jesus.